It's Friday. Hello, Namibia and the rest of the world. Welcome to InfoStream Namibia with my dear colleague, Dirkas. Met deur. Ek het amper jy het gedink jy gaan sê en my seer kollega. Ja, Kaufeee maar explain weer te sien. Dis baie nice. Ek moet gou vir jou iets hierso wys. Sweervol. So I went to Brock in Olympia. And you've got these, what are they called? Cheese sticks. Ja. These things are absolutely divine. For every braai, it's a must. Ja, verseker. So that's een vir jou. And he broke the bread and said, Sê dis vir jou kind. yeah, it's for you ook, you know. So Daar's vir julle ook get your een. cheese sticks here at Brock in Olympia. Daar's dit. They are En absolutely divine. En daar gaan ons koerante met die wind weg. Maar dis nie so erg nie. In elk geval. Ek dink baie van die nuus in vandag se koerante gaan ook so met die wind wegwaai. Kaufeee andersins as ek nou vinnig wil jy 'n suikertjie saam met jou breadstickie. No, I'm all good. Ek sien. Wynand het dit net neergesit dat die koerante nie wegwaai nie. Correct. So just to inform everybody, on Tuesday is a public holiday. Man, ja. So Dirk and I had a discussion. Luckily, he picked it up. We're going to move the Conservation Tuesday next week to Thursday. So we're going to be discussing a very, very interesting topic on Thursday regarding color variances in animals. Ja, But ons gaan nie te veel daarvan nou uitlaat nie. Nee. Want dit is ja. Maar dit is interessante foto's bymekaar gesit vir julle. Ja. So dit gaan lekker wees. Maar vandag is nou nie 'n gewone Vrydag nie. Ja, daar word 'n vuurtjie gemaak. Ja, daar gaan die braaispanne sit die mal is bleek man. Hulle is bleek, hulle lyk soos die Republikeinse voorblad. I think most of the braai spanne today had too much of a party yesterday. Hulle sê op die koerant vandag terrorisme kan werklooses lok, maar as ek hierdie klomp hier so kyk, as hulle reg om 'n gun nou te vat. Maar in elk geval, almal van julle kan kom saamkuier by Nico's Pap en Grill. Nico is al vroeg vanoggend hier in. Moet net nie eiers bestel nie. Ons wag op Andries se eiers. Nee, wag. Ons wag dat Andries se eiers kry. Ja, ons wag dat die bord kos kom sodat ons sien wat met die eiers aangaan. Ja. Ons begin net op daai noot wat vandag gesels ons met Andries Botha, maar nie 'n gewone gesels nie. Ons gaan gesels oor alles wat hy sover op sy toer beleef het. Die snaakse goed, die mense, die dinge en sommer net al daai staaltjies uit sy loopbaan. So dit is 'n lekker kuier Vrydag. En dan gaan 'n broodjie gemaak word in 'n worsie. En daar gaan seker ook ietsie gedrink word vandag. Ja. Nou hierdie Is die? is 'n glasie Vitamiene C. Dis iets anders. Dis nogal lekker. Wat is dit, by the way? Die goed se naam is weet jy vir ons asseblief daai botteltjie nader bring. Oh, it's one of these energy things. Ja. Vir die van julle wat die naweek bietjie gaan kuier, maak seker julle kry vir julle van hierdie dis 'n Duitse naam. Multivitamin. Brausen tablette. Ja. Ja. Brause tablet. Daai tipe. Julle kan lekker saam kuier op hierdie Vrydag. Nou kom ons kyk wie's vroegoggend hierso. Wessel is al op. Môre Wessel. Hy sê dog 'n mens gesels nie met 'n mond vol kos nie. Doen nie. Eating is important. Ons doen dit so julle sien hoe lekker kuier ons op hierdie Vrydagoggend saam. Wie jy nog môre? Dis net Wessel wat vanoggend op is. Okay. Ek dink die ander mense het ook gekuier. Weet jy wat dink ek? Maar dit is so gewoond ons begin 10:15. Hulle sal seker nou saam kuier. Ja. Maar ek dink wat ons moet doen is ons moet vinnig 'n breek vat en dan kyk ons gou na die headline nuus en dan gesels ons net lekker saam. Ja. Okay. Dan gaan We'll be back. Ja.
Daar's weer. So it's let's call it a coolish morning in Windhoek. There are no clouds in the sky. Ek gaan nog nie offisieel sê dat die reën verby is. Ek dink nie so nie. Ek is te bang daarvoor. Nee, ek dink nie mense met die spooke agter die bult gaan wakker maak nie. In elk geval. We're not going to do that. Nee, verseker nie. In elk geval hierdie bytjie kan dalk net vir ons 'n wonderlike bytjie reën wat ek al bring oor die naweek. So Dirk and I, we usually don't talk about, a whole bunch of politics, but we seem to be having a headline on the newspapers, and we've got it on the German Daily, en ek dink Dirkas het dit daar ook op die Republiek Afrikaanse koerant, ja. And our president, Dr. Hage Geingob, seems to be concerned regarding unemployment. Veral onder jong mense, heeltemal reg. Yeah. Heeltemal reg. So the crux of the matter is unemployment in terms of the youth in Namibia is becoming a bit of a problem. Ja. Now we all know that the presidential elections are going to be next year in 2024. However, he used the word terrorism. Ja, hy het gesê dat die werkloosheid onder die jeug Yeah. sou hy 'n staat 'n noodtoestand afkondig. Right. En dis hoekom hy dit nog nie wil doen nie. Hy wik dit weer, hy sê maar hy is bekommerd as hy 'n noodtoestand afkondig wat werkloosheid in die land aanbetref, veral onder die jeug, dat dit sal lei tot opstande. En hy sê ook hier, as hulle almal gaan opstaan, het ons 'n krisis. Hulle kan en hulle toegang tot vuurwapens en dit sal lei tot terrorisme. Hulle kan gewerf en mislei word deur ander magte vir duistere doeleindes. Omdat hulle gefrustreerd is, kan hulle dan saamsmelt. En dit is en ek haal aan wat die koerant vandag sê. Dit is sy groot bekommernis. Die ander ding wat hy sê is hy sê dat daar is nou planne gemaak oor die afgelope jare dat almal toegang het tot die onderwysstelsel. Right. Hy sê maar hy sê ook hier dat SWAPO het 'n fout gemaak om die Cambridge stelsel te aanvaar. Volgens hom sluk die huidige stelsel miljarde dollars, Right. en het 'n ernstige krisis geskep waar die deursyfer na die land se verwoestende werkloosheid lei. So ons het gesien dat die einde van verlede jaar wat die slaagsyfer was in Namibia, en dit was alleen, net dit was kommerwekkend geweest. Yes. Ja. So what we're also seeing in terms of education in Namibia is the concept of homeschooling, or make it online schooling. Yeah. Ever since post-COVID, seems to be taking quite a bit of a modern trend. Yeah. Where parents, guardians go out and they say, listen, in terms of the private schools now, in particular, we're talking about the private schools, it's just becoming so unaffordable. Ja. We don't have the money. The schools are charging us hopelessly too much. We're looking for other alternatives to educate our children. And the trend is going towards online schooling, which seems to be quite a thing in Namibia. Dis groot. Weet jy Kaufeee, dis waar. En dan aan die ander kant is daar wonderlike artikels soos Vanessa Noterman, ek hoop ek spreek die van reguit. Sy is die kop agter 'n ander konsep, dis leer deur speel. Nou dis nie die tipe konsep is nie nuut, want Maria Montessori het jare gelede begin met voorskoolse kinders, Right. om hulle te stimuleer deur te leer deur te speel. Ja. Maar alhoewel ek hierna verwys is, ouers, en ek praat van kleinkind af. Ouers is besorg oor education. Ouers doen moeite en hulle betaal die nodige kostes. Yes. Om die kinders van kindsbeen af, en ek praat van 2 jaar oud, om die kind te stimuleer deur 'n vorm van opvoedkunde. En dis wonderlik dis weer 'n pragtige storie van Tanya Belze. Dankie Tanya vir die mooi stories. En dit doen 'n ou se hart goed as jy dit lees. Ja. Jy weet daar is besorgde ouers en daar is mense wat moeite doen en sê maar moenie dit kinders net afskryf nie. Moenie die jeug net afskryf. Ja. Daar is sulke projekte. Ja. Ekskuus Kaufeee, my kop hardloop rond. Bestaan die kibbutz stelsel nog?
Kibbutz van was familie af. Israel. Ja, ja, We're ja. not talking about Israel. Ja. I know that in the 80s, early 90s, the kibbutz system in Israel was a very popular thing when it came to our school leavers. Presies, Right? presies. So met ander woorde, toe ons kinders nou sê nou maar matriek klaar gemaak het, they Heeltemal reg. finished their school, Ja. they, the wanderlust kind of grabbed them, and then subsequently they chose a kibbutz system, they joined a kibbutz, which in Israel was a farming initiative where post-school leavers could go to and then go and work on these farms, Yeah, get paid also a wage of some sort, get their food and all that kind of stuff, and gave them the opportunity to actually go and see other parts of the world, which I thought was absolutely fantastic. Nou, ja, nee, kyk, Nonetheless, Dirkas, is that, remember, post-kibbutz, the UK opened up these 2-year work visas, ja, where school leavers from all over the world could go to the UK to go and work in pubs, nightclubs, restaurants, whatever it is, the transport industry, whatever it is. So you could go and work there for a period of 2 years and then subsequently have also the European experience. ja, ja. No, wat ek dink nogal heel interessant is, remember yesterday we spoke about the Namibian government looking at these new visas, Yeah. 6 Yeah, months yeah, visas. yeah. And I think that in terms of Namibia, it's a great idea to actually offer something like this to the world and have foreign youth join us here in Namibia and work towards a whatever it might be. Maar hoekom hierdie topic nou eintlik by jou? Nee, kan ek vir jou nou sê, want ek wil nou 'n soort van nog 'n verbintenis maak. Jy het nou die dag gepraat oor urban agriculture. Yes. Nou sit ons hier met 'n probleem met ons jeug op hierdie stadium, né? Right. En daar is 'n behoefte vir kos Yes. in enige land, maar in Namibië. Yes. Ons sit op hierdie stadium met grond, met baie grond, oral reg deur die land. Nou wonder ek by myself, as 'n mens 'n kibbutzstelsel begin, Ja. en jy begin met agricultural plans, Ja. en jy betrek die jeug om in hierdie kos met kampe, is eintlik meer 'n resort, dis nie 'n kamp nie. Ja. Kamp klink militêr. Om die jeug te betrek en hulle te leer hoe om te plant, hoe om te oes en hoe om kundig daarvan gebruik te maak en dan te verkoop. Dis reg. Want ons het die hande, Ja. ons het die grond, Ons het die grond. so resources is nie 'n probleem nie. Ons sit net met die oorspronklike inisiatief iewers in die regering wat sê kom ons begin hierdie werksplase. Okay. Kom ons bied 'n soort van 'n pos, 'n plek. Om dat jy gaan ervaar. So ons neem jou in diens, want ek dink by die kibbutze, as ek reg kan onthou, Marius skrywe net daarvan vertel, daar is blyplek, jy kry kos en jy gaan werk, maar jy word ook opgelei in die verskillende plante, bome en die hele stelsel van daai plantjie geplant is totdat daai oes verkoop word. Ja. En ek wonder baie keer, dis waar die hele idee kom. Hoekom begin ons land nie met sulke kampe, sulke resorts, jy weet waar kos aangeplant word, vrugte, maak nie saak wat nie. En jy betrek die jeug en jy sê goed, hier vir 2 jaar kan jy opleiding ontvang of langer as jy sou wou. Want dit sal genoeg hande verg om dit om 'n profijt daar te maak aan die einde van die dag. Dat daai lewensiklus bly ontwikkel. Dis maar net waarna ek gedink het. Jy weet. So let us know what you think, because I think the opportunities that Namibia can provide to the rest of the world in terms of youth employment Ja. would be absolutely fantastic, because then we perhaps would not be seeing the remarks that our president did Presies dit. in terms of the newspapers saying that unemployment actually invites terrorism. Ja. Unemployment rather create
create opportunity. Correct. But that must be managed. En ek dink hier lê die groot vraagteken. Ja. Die regering moet 'n begroting beskikbaar stel. Yes. Die regering moet dan die kundige mense aanstel om dit te bestuur, die opleiding te verskaf. Dis reg. En moet sorg dat daar markte geskep word. Dis een ding om te maak en te plant en te bou en vra ons boere. Maar dan moet 'n mark, dan moet 'n afset wees. Yes. En ek dink die behoefte in ons land. Onthou jy, ons het gepraat van kinders wat net skool toe gaan om een keer 'n dag kos te kry. Ja. Ons het ook gesê hoeveel dit die regering kos, maar as hierdie plase byvoorbeeld aan daardie massas kan kos voorsien, dan is dit mos nou 'n siklus wat sin maak. Yes. 'n Lewensiklus. Ja. Plant, vervaardig, verbou en gebruik dit vir daai massas skool. Correct. So, in what perhaps we are just putting out there to you to maybe think about is, don't we want to open up our doors, our Namibian doors, to foreigners, especially the youth, foreign youths, to come into the country and become productive? Ja, gee die leiding. Because Gee die leiding. when we look at the newspapers and what the newspapers are telling us in terms of that, what our president told us, I'm rather concerned, and hopefully we will not have a social collapse. Onthou wat Eben de Klerk gesê het? Ja. Eben de Klerk het ook verwys daarna Ja. dat daar al klare kollaps is van ons educational stelsel. Daar's 'n kollaps van ons hospitale. Dis reg. Die ander ding het hy gepraat van internal security. En domestic security probleem. Ons het gister met Eben gesels wat hy vertel het dat diefstal en daardie georganiseerde bendes raak net al hoe meer professioneel. Ja. As gevolg van en steel as gevolg van armoede. So die balans moet iewers reggemaak word of Somewhere something needs to give, ja, and somewhere someone needs to get. heeltemal reg. Kaufeee die as jy wanneer jy reg is Ons daar, het- miskien ons het- ons kyk bietjie wie gesels saam. Ja, ons het vir Waldo Kreenbuhl. Hallo Waldo, nice om jou op die show te hê. Onthou net dat as jy na Namibia toe kom, dat jy dan hier by ons 'n draai maak. Hy stuur vir ons natuurlik groete daarso uit Hartenbos. Uit. Ja. Dis een van die mooiste plekke wel van my skool daar was Hartenbos altyd ons die KJA kampterrein daar was altyd die wonderlikste geweest. Yes. Dit was en by die ja, maar heimwee. Lekker kyk. Rousseau Hill sê goeie idee Dirk, die groot probleem is die self-pity attitude in die wêreld skuld ons als. Ja. As die Jannie, laat ek gou check hierso, as die Jannie jammergathoudings nie verander word nie, sal daar geen plan slaag. Ja, ek hoor wat jy Okay. sê. Ek hoor wat jy sê. Ja. Maar- Ansie maar- Burger sê ook goeiemôre. Môre aansien, hoe lyk dit daar by die kus? Andries hulle is op pad kus toe. Groot geleentheid. Erik Skouw natuurlik. Die naweek en dan ook 'n groot fees by Wimpom 14. Ja. Andrei Karretjies Carsons, hy Môre, Karra. Genties, ou Karra, hy sê vergeet vir ons nie goeie nuus nie. Hy sê ek hoor daar's alweer 2 rhinos gepoach in Dordabus. Ja, So, daai gaan ook nie Kom ons eindig wag net nie. Ja. eers tot daai storie. Ons sal wel inligting kry by die Unbelievable. manne wat weet. Ja. Die wat saamgesels, ons kan volgende week in ons conservation gaan nou Conservation Thursday wees net vir volgende week. Dan Joep sê vir ons vanoggend in 2010 in 2010 there were 270 kibbutzim in Israel with a population of 126,000. Their factories and farms accounted for 9% of Israel's industrial output, worth $8 billion and 40% of its agricultural output, worth over 1.7 billion Nou euros. daai het jy dit. Daar het ons dit nou Daar van het jy Joep. dit. Daar- So in other dankie, words, this can work. Presies, Joep, ek sê weer as mense hulle sê altyd jy weet die regering maak planne, 'n boer maak plan wat werk. Ek dink as 'n mens die regte manne aan die stuur van sake kry Ja. wat hierdie inisiatief kan implementeer en nie net in en om Windhoek nie. Daar's ander streke wat baie meer vrugbare grond het as wat ons het. En die probleem met Windhoek is dis baie heuwelagtig. Jy weet so die werklike aanplantings op die vrugbare grond lê dalk noordoos, dit lê ook in die suide. Ja. Jy weet en dis ontginning, maar ontgin liewer ons kosbare grond en maak gebruik daarvan en gebruik hierdie jong mense.
skep 'n geleentheid. Want Kaufeee, onthou jy toe ons by Salmon Vermaak, Ja. toe ons daar by hom was, ons gaan nou sommer net weer vir julle herinner aan die kursus. Toe was daar 'n jong man. Ja. En jy het nog die onderhoud met hom gedoen. 'n Jong swart man. Ja. En hy het die kursus bygewoon. Toe sê That is toe right. sê hy I vir- remember. toe sê hy vir jou, ons het nog What's gevra, his name? I'll get to his name now. ja, hoekom doen hy die kursus? Toe sê hy vir jou nee, hy doen die kursus, maar waar hy op die wildsplaas werk, Ja. het hy leer swys, Ja. hy het leer elektrisiteitswerk doen en nou het hy leer bewaring doen. Ja. Hy sê en dit is sy uitdaging in die lewe is om meer skills te leer. Ja. Ek dink daai boodskap is net so wonderlik. It's fascinating, you know. By all means, I'm very in favor of that. What you're saying. Ja, nee, Because yeah. let's take our universities and colleges. For example, you go to university, you become a lawyer, you become a doctor, you become a whatever it may be. And please remember that we need these kind of individuals. Yeah. But you know, I'm very in favor of short courses. It's wat jy vinnig kan leer. Kleiner gedeeltetjies Ja, wat jy vinniger kan leer en dan vat jy verskillende segmente en voordat jy weet wat aangaan is jy eintlik baie goed gekwalifiseer. Ja, So you become an electrician, Ja. but you become a conservationist at the same time. ja, But during that time you do, let's say, a finance course. ja. Jy doen 'n swyskursus, maar jy leer Ja. ook iets oor elektrisiteit. Correct. Die handvaart. Ek wonder, gepraat daarvan, bestaan daar nog tegniese skole soos wat ons geken het in ons Soos die jare? HTS. Onthou jy Ja, van ja, ja, ja. HTS? Ja, jou tegniese skole. What do we call those skills again? Wat noem jy dit? Ek kan nou nie. Not tertiary. Ja, What do jy you kyk, call dit it? was tegniese vaardighede. Ja, heeltemal Jy weet reg. want jy kon of 'n tekenkunde doen of houtwerk of Electrics. swyswerk of elektrisiteit. Ja. En dit was ek onthou Ja. dit maar net as tegniese skole. It's a pity because I remember HTS here in Windhoek was at a time here in the 90s was a formidable educational school when it came to these technical. Ja, ja, technical skills. Jy weet as jy na 'n hoër tegniese skool toe gegaan het, Dis reg. het baie ons vir jou gesê ek gaan want ek wil eendag argitek word. Heeltemal reg. Want Dan ons- het jy onthou jy moes dan jou N1, jou N2, Dit is N3, reg. Ja. N4 En dan kan jy nou met as jy dit gekry het in matriek, dan kon jy nou na 'n tegniese college toe gaan. I do know that NIMT is Ja. the Namibian Institute for Mining and Technology. Dis korrek. They have put a system into place. They are there at Arandis Ja. and I know in Tsumeb and in Keetmanshoop. Ja. But they are educating and training people specifically for the mining industry. Ja. Ja, heeltemal reg. Net interessantheid, dis maar net wat die president vandag sê, hy's bekommerd oor werkloosheid. Ja. En ons sit hier in ons brainstorm sommer net wat moontlik gedoen kan word. Goed, wie's nog daar by ons op? Wel, ons het vir Skalla Knolte. Hallo Skalla, lekker om jou op die show Môre. te hê. Ja, die vuurtjie lyk lekker hierso by Nico's. Skalla kom maak 'n draai hierso, drink 'n koue bier, is Vrydag. Ja, die padbraai manne, Fakkie, Joachim, Ja. Klaas, Melkies, almal van julle. Julle weet waar julle moet wees. So kry gou die boekewerk klaar en dan kom kuier julle saam met ons. Miskien moet ons vir Skalla hierdie wys. Skalla saam met die 4 kom maar ook 'n onderwerp. Goed, ons kyk gou na hierdie reklameflits en dan is ons nou weer terug by julle. My name is Salmon Vermaak and I'm the CEO of Namibia Wildlife Protection. Namibia Wildlife Protection is one of the elite anti-poaching companies in Namibia, and we specialize specifically in the protection of the high target species such as rhinos and elephants. As part of our conservation awareness program, we offer anti-poaching training courses to the public, and you are welcome to come and join us on our next course if you are adventurous, if you are healthy, if you are interested in how to handle dangerous animals, firearms and firearm safety, legal aspects, tracking, survival, all those beautiful bushcraft type of things, then this course is for you. Check our social media for upcoming dates or send us an email at this email address.
InfoStream Namibia live streaming or online publishing allows you to watch and listen to the show in real time, giving you greater access to educational, informative and educative content. There may be situations where, due to technical difficulties, a live stream may not be available. Whilst every effort will be made to ensure the live streaming and relevant websites are updated and working, InfoStream Namibia takes no responsibility and cannot be held liable for the unavailability of live streaming in part or in full due to technical issues beyond its control. Therefore, it should be noted that no protection is afforded to participants for comments made during its shows, which are subsequently challenged in a court of law and determined to be deliberately slanderous, or for any comments made by interviewees, contributors, or online participators. The views of interviewees, advertisers, and/or participators do not necessarily reflect the views of InfoStream Namibia. Live streams and recordings of scheduled and additional content remain the property of InfoStream Namibia and are protected by copyright. Access to live streams and recordings of the show content is provided for commercial use. Videos, images, and audio must not be altered, reproduced, or republished without the permission of InfoStream Namibia. Images, videos, or other content provided to InfoStream Namibia is done by contributors or participators' choice, and InfoStream Namibia is therefore authorized by such entity or persons for use on InfoStream Namibia. For any commercial or media inquiries, please contact InfoStream Namibia at infostreamnamibia@gmail.com. Maar as ons terug, ja, ons Friday, Food Friday. Ja, hierdie laat my dink aan die jare van Rolfstoel. Het jy vir Jan Wilkins gekry en hy het so 'n lap oor sy kop gehad. Hier sit ons met 'n nuwe gas, 'n nuwe gas in Namibia. Mohawk Andries Botha. Heeltemal reg. Welkom. Baie dankie. Is dit jy reg vir die geveg? Ek is reg. Ek dink net persoonlik, ek dink Namibia gaan by doel drink. Hoorie Andries met daai nuwe haarstyl, maar draai bietjie na Kaufeee toe ook. Wat hulle is net Tatekulu. Tatekulu. Dat die kolo hulle kan hare sny jy kan Ja, maak kom. jy lyk baie. Weet ek het hulle het ook vir jou Ek glo nie, ek ben hulle het 'n kam vir jou gegee. Net vir jou haar. My vrou. Jou borsel. Dis jou borsel. So hierdie is ook 'n geskenk van InfoStream vir jou haarstyl, vir jou baard en jou bare. Dan kan jy hom in die oggende gebruik vir die haartjies. Ja, dit werk, dit werk. En terwyl jy dan doen jy tande en die hare sap. So namens InfoStream baie geluk met jou verjaardag. Hoorie, ek wil nou eers ja, Kaufeee die ek moet julle twee los. Andries, wat het jy gisteraand Ja, gedoen? ek wil weet wat gaan aan. Ek het gisterand saam met jou gekuier my vriend. Okay. Ja. En dit was lekker, né? Ek het finally die kersie joke gehoor. Okay. Wat jy baie geniet het. En die nuwe liedjie wat ons gaan skryf, En né? die liewe Ken jy die een? 454. 5 Gomeladi viste. Kom na die wiste. No, de no viste. No, de no wiste. Eine mini, exe mini, ua. En dan is die mini wa. Bibidi hodden dodden papa, bedidden dat niet. Anyway, Anyway, op baie punt, ja. Maar Andries, ja, ek is bly julle het gemaak tot vanoggend. Regtig waar. Namens die feeskomitee wil ek regtig waar sê aanhouer wen. So ek julle gaan na die 4de April gaan ek terug. ja. Want ek dink ek het gesê ja. Ja. Ek het gister met Hofmeyer gepraat. Met Met Steve Hofmeyer. Ja, wat Praat sê ek met hy? Hofmeyer, ek stuur ons was by die bendehuis gewees en maar die karaoke werk anders hier so in Namibia. Vertel 'n bietjie, hoe moet julle Dis die eerste anders? keer dat ek hoor iemand sing Silver Tongue Devil Ja. van Christofferson. Ja. En die jare wat ek met hom getoer het, het ons die Christofferson shows gedoen. En hier sing hulle Silver Tongue Devil. Ek stuur vir hom. By Hey karaoke. bro, jy gaan nie glo wat sing hulle hier op die karaoke nie. Silver Tongue Devil. Maar hoekom was dit vir jou anders? Want jy hoor nie sulke goed nie. In Suid-Afrika byvoorbeeld, Nee, julle karaoke doen. Wat doen hulle? Ah, blue eyes crying. Praat met ons oor jou ervarings tot nou toe hier in Namibia. Al die ek gaan vir julle terwyl hy gesels
gaan ek so 'n paar foto's in die agtergrond sit. Ek So ja, net vir die ek word interessante met daarvan. ek word vir julle almal. Julle ontvang my met oop hande. Vir jou en jou pragtige En my vrou Tanya. pragtige Griek vroutjie. Yes. Daar het julle nou so 'n fotootjies in die agtergrond. Terwyl ons gesels, daar jy kan ons sien ook daarso. So. Nee. Ja. Ja, oop hande. Ek is baie bevoorreg om hier te wees. Ek lag myself dood. Lag myself dood. Julle is baie snaaks op. Maar dit is soos 'n familie. Ja. Jy loop in 'n plek en dit is soos 'n familie. Ja. En Wynand en Julia wat ons opgebring het. En Herman. Ja. Herman, daar's die trail safaris uit. Wat 'n goed sponsor. Vir die karre. So is oop hande en die mense is great. Ja. Regtig. Ja. Die My stem is nou so want ek was gisteraan saam met hom. is dit. Dit was baie lekker. Praat bietjie oor goue oomblikke met van jou konserte en mense wat jy ontmoet het. Ek weet daar moet seker baie wees. Julle was mos in Omaruru. Ja, dis Omaruru was baie lekker. Ek het in die bos gespeel. Okay. Was great in die bos. Die mooiste stage wat ek al was. En ek sê altyd, toe ons nou vorige week was ons in Swakopmund en ek dink Swakopmund daar so vir 'n plek wat nie bome het. Ja. Dis op my ongelooflik baie stomp. Nee. O, ek sien. Ja. Dis die ou kameeldoringbome wat Ja, omgeval het. Ja, Omaruru was great geweest. Great mense. Ek wil nou 'n storie vertel van ek en Steve Hofmeyer. Ja. Dit is nou die eerste storie wat Opkom. ons is in Tygervallei. Ja. En hy like ons om 3-4 boeke, hy soos my verlaat. Ja. Lees 4 boeke 'n week. En ons loop in en hy gaan koop 'n boek. En ek staan voor hom, ek koop sy boek. Okay. Mense van jou asem. Hy sê my wat maak jy? Ek koop jou boek. Jy moet nie simpel wees nie. Ek betaal daarvoor. Nee, ek koop jou boek. Okay. O, jy koop dit vir hom. Nee, ek koop dit vir my nie. O, weer. Ja. Verstaan wat jy sê. Ja. Nou loop ons uit en daar wil jy 'n ticket betaal man. Ja. Maar as daar kameras bo, ons betaal die ticket om uit te gaan uit die mall uit. Ja. Okay. En nou deur die speaker kom. Bruce. Is dit jy Bruce? Bruce Beyers. Ja, Bruce, ja. So hulle, dis amazing. Hulle ken hom as Bruce Beyers. Ja. Dis nie op my. Ja. Ja. Ja, maar daar's baie ons wat name het wat nie eintlik sy regte naam is nie. Jy weet. Vir Steve Steve is nog weer na Namibia toe bring. Ja. Dan kom jy sommer saam weer. Sal hy dink jy Steve sal dit maak in Namibia? Ek het vir Steve As hy nou so gekyk. saam met ons Ek hoop moet. Steve Hy luister. het vir my gister het ek my teruggestuur sê vir my daai mense kuier verskriklik. Hoop jy maak dit lewendig. Kyk, dit sal natuurlik dit sal afver wees. Maar dan met InfoStream sommer saam julle kuier. Ja. So van dorp na dorp gaan. Dit sal afver wees. So Dis nie 'n bad idee daai nie. ja, En InfoStream live gigs. InfoStream. dis 'n idee. Ja. Dat dis 'n groot idee. bedryf. Ja. InfoStream Namibia. Right. En dan gaan ons na die shows toe. En Dirkas? ons sit dit weer in 'n derde kamera by. Ja. Dit kan iets heel anders wees. Daar word die Gepraat idees van shows. Hoe vergelyk die ons audiences? Mense wat nou bymekaar kom. Daar's vanaand nou 'n Andries Botha konsert, maar hoe vergelyk dit byvoorbeeld met julle audiences in Suid-Afrika? Baie makliker. Baie makliker. Ek dink in Suid-Afrika is bietjie meer people are more opinionated. Okay. So maar hier is dit speel as jy nou net reg nie 'n goeie artist is nie, het jy mos 'n opinie van jy gaan luister dit is nie goed nie. Ja. Jy kan kies, jy kan mos kies, jy mos persoonlike opinie. Ja, sure. Maar hier is dit play and if you're good, there you go. Ja. Thank you very much. En dan weer nou. Ja, is baie makliker. Die Is dit? crowd is baie makliker, baie meer toeganklik Ja. vir die crowds hier. Dit is Ook vir die kunstenaar dink ek. maar dit maak Die die kunst- kunstenaar, dit maak die kunstenaar lekker.
Exactly. Because the more you give, the more they give back. Exactly. Ja. Ek dink Suid-Afrika is bietjie kommersieel, is te kommersieel. Ja. Ag man, daar's net te veel goed daar gebeur. Ja, ek hoor wat jy sê. Music-wise is dit te veel. Ja. Maar is dit nie in Suid-Afrika die kwessie van baie van die Suid-Afrikaanse performers wil getreat word soos die internasionale performers. Daar moet 'n crowd barrier wees, daar moet veiligheidswagte wees. Jy moet 'n aantrekkamer met al die met al die See what you're getting at. die Yeah. drank daar agter jou Kyk, backstage. daar gaan nooit op my wishlist, is daar nie, moenie my backstage gee nie. Ja. Yeah, sure. Nee, maar It's just as good you put me in a hotel room, Right. so it's gig, hotel room, gig, hotel room. Yeah, Ja. that's. En ek kan nie, ek is weer 'n ander performer, ek wil met mense praat, ek wil die mense ontmoet wat na my kyk, so. Yeah. bijvoorbeeld soos And there I've got to Ja. give Andries credit because I've seen it. Ek moet dit vir jou sê, Andries, dit is wat mense van jou absoluut love. When you walk into a place, you are immediately personal with each and every one of them. Dat mooi gedoen. Well done. Because we don't see that in Die ding is, artists. die werk wat ek doen is 'n werk wat ek doen. Ja. Die werk wat daai persoon nie kan enige werk doen, but that doesn't make me different than you. ek hoor wat jy sê. Correct. Correct. Almal werk vir 'n lewe en almal is dieselfde. Almal het dieselfde dinge wat hulle deurgaan. Dis reg. But so I look at life as human beings. Daai ou doen wat hy doen. Jy doen wat jy doen, ek doen wat ek doen. Ja. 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 Nee, Spot on. ek ben net gewonder, jy weet hoe dit vergelyk. Jou binnelanders, jou binnelandse besoekers, jou konsertganger en jou kuskonsertganger, is daar 'n groot verskil vir jou? Ek dink dit verskil even in Suid-Afrika. Ja. Verskil dit 'n bietjie. Dus mense op die kus is so, mense in die Milan so. Ek bly in 'n plek. Ek het Tanya is ryk en donker. Ja. It's very much the same as the feel is very much the same as winter. Okay. Ja. Maar daar's meer kameraadskap hier tussen ons. Het ek nou net gesê tussen ons. Ja. Dis ons. Jy's Dis klaar my- deel van ons. Dis This, you see, Ek that het is net gesê tussen that is ons. what happens. dis in my That's what happens if you, as jy in Namibia toe kom, dan is jy ewe skielik tuis. Maar ek sê vir Tanya, man, is of ons kan dit trek uit Suid-Afrika is of Namibië of Griekeland. Een van die twee. Okay. Ja. I think we must speak to Tanya. I'll speak to Tanya and then get her opinion. Kos en musiek, dis een nou. Dis definitief. so. Greece or Namibia, Tanya? Ja. Die ding is ek hou van ek eet elke dag van my lewe eet ek garlic. Dis hoekom ek 'n Griek getrou het. Ja. Greece or Namibia, Tanya? Greece. Going to go? Alright. Daar's mos 'n I song. was on Vaseline, but I'm not going back to Greece. Ja, ek persoonlik is ook meer 'n ja, Kaufeee man. Nee, ouens, dis Vrydag, it's a braai. Jy het begin al, ja. Jy's meer 'n butter ouetjie, Kaufeee. Ja. Dat was 'n song tussen my en jou. Staan daar Onderberg. Dis tussen my en jou staan daar 'n Andries Botha Ja. op hierdie stadium. As jy nou mooi daaroor dink. Goed. Terwyl die manne hier so besig is om te bestel, julle is natuurlik welkom om te kom saam kuier. Hier by Nico's, daar is 'n koue dingetjie om te drink. My bra. En natuurlik hulle menus is baie wonderlik, so julle is baie welkom om hier by ons te kom kuier, saam te kom kuier, nog vir 'n rukkie. Gepraat van net sommer saam inval en dinge doen. Kyk na hierdie promo, maar julle sal ook opmerk in die promo het ons net vir Andries gesê, kom doen hierdie ding. En dit was die braaibroodjie kompetisie. Ons is nou weer terug. Ons is terug. Hier by saam met Andries. Daar het jy gesien by braaibroodjie kompetisie. Was jy al in 'n show in Suid-Afrika wat iemand vir jou sommer gesê nou maak jy 'n kompetisie en jy maak wat jy wil? Nee, ek was nog nie. Maar die ding is jou en kom ons praat eers oor die ingredients. Ja. Wat jy gekies het. Ja, nee, maar ja. Ja. Jy het vir my bananas gegee. Ja. Piesangs. Ja, ja. En pizza.
Jy het vir my jelly babies gegee. Ja, jelly babies. Jy het vir my Avo gegee. Avo. Bacon. Jy het my bacon gegee. Was Jy het het vir my rye bread. rye bread? Die gesonde opsie. Ja, ja, verseker. En toe het jy 'n bietjie rocket persent gekry? Rocket en kaas. Kaas ook vir jou gegee, ja. Dit is die eerste keer wat ek 'n pudding braai. Wat het was baie lekker. Ek moet sê, Ek dink persoonlik, Dit was baie lekker. jy op een stadium in jou lewe, Ja. toe jy nog in Auckland Park gewerk, My ISIK gewerk het. toe manne was en skape is weer agtig. toe jy nou lekker hol gerook het. Ja. En dit jare en jare. Daai interseksie daar by die Ja. mot, by die Mot Memorial, ja. Nou daai is die tipe ding wat jy ek het ook in my lewe dat ek lekker sien met jy op 20's is. Ja. Dan rook jy mos nou 'n skyfie. Ja. Dan koop jy nie 100, jy gaan koop 200 sal vreet jy dit op. Nou dis die tipe craving Ja. wat daai ou was al rook. Is dit? Nee. Ja. Dis die tipe craving. Ja, maar ek rook nie John man. Maar gepraat van dis mos nou Food Friday, weet as ons kan vuur maak kan ons seker 'n pyp ook rook. Julia, Cheers julle. Ja, dis deel van my Food Friday genieting is hierdie pypie. he's been in dish for Nee, dan gaan Ek probeer Ik dit ben in dich verliebt. Daar kom hy. Kom hy. Sit 'n trill in jou stem. Eintlik Wat het 'n trill in sy stem gehad? Wat is sy naam? Blaze Blaze Bridges. ja, ek het dit. So Kaufeee eintlik verduidelik is dit 'n trill Want Nathaniel het ook 'n trouens. jy moet al wat hy vir jou sê is jy moet jou tong anders gebruik. Dis eintlik al. Ja, jy is mos 'n man van vele talente. Ja. Andries. Kaufeee, wie gesels saam? Kom ons kyk eers wat sê die mense. Nee, almal is op. Zelly Kotse, she says you're not gonna make it. Julia sê Andries terwyl jy op die lug is, wil ek net sê ek bedank. My stem en my lewer bedank ook. Dit is Ja. dis definitief. Ons gaan seker nie weer vinnig op 'n donderdag braai nie. Lolo, onthou jy vir Lolo? Lolo. Ja, hallo Lolo. Christus se Lolo. Jy moet, weet jy wat doen Lolo? Sy was op die show en ons Ja. gaan na volgende keer volgende week gaan ons vir Lolo vra as sy moet terugkom Ja. show toe. Want Ja. sy hikkel. Maar weet jy wat doen sy? Sy hikkel en I kid you not. Ja, Nou, ek is nou ja, dood ernstig. ja. Prosteses vir vrouens wat borskanker gehad het, Ja. wat die mastektomies gehad het. Ja, en hulle kan nie Sy hikkel protese vir daai vrouens wat nie wat noem jy dit 'n bors in plaas kan kry. Good on you. Ja. Good on you. And let me tell you something. Ja. Sy hikkel dit met 'n nippel. How cool is that? That's amazing. Huh? Die ding is sy wil Dis vrouens fascinating. laat vrouens voel. Ja, Dis dis nie die Lolo, mooiste stokperd. Lolo, dit is so commendable. Die ding is, as jy mos iets verloor, is mos hy selfbeelding. Ja, Natuurlijk, natuurlijk, of course. ja. If you can do that, The is dignity, so cool, man. the That's- dignity. That's so Lolo, kyk 'n bietjie jou program vir volgende week. Ek weet dis lang naweek. Maar miskien kan ons 'n plan maak vir donderdag of volgende Vrydag, maybe Dirkas, as dit okay is met jou. Enige tyd. Sy kan enige tyd kom. And then we'll do that again. Ons sal die vuurtjie aan die brand steek. Ons sal weer volgende week braai en dan kom Lolo weer op die show because I love what Lolo does. Andries, jy het gesê vir vrouens wat hulle selfbeeld verloor, né? Nee? Dis wat jy gesê het nou. Dis belangrik. Verloor. Ja, as gevolg van health. Menswees. En jy Ja. Baie dankie. jy het mos 'n opinie oor jouself. En Ja. Dankie, hoe dankie. jy na jouself kyk en jou insecurities, want alle human beings het altyd insecurities. Ja, Right. Ja. So it's a big thing. It's a big thing for a woman to lose her breast. Ja. Sure. But if it's between life and death, Ja. Ja. so daar is nog 'n sappie. Ek like daai. Baie nice. Okay. So, I'll make a plan with Lolo. Ek asseblief. En dan kan Lolo en Andries 'n bietjie. And you know what the praat thing Mm. is? It's the better. It's not a silicone option. It's a human option. Ja. Correct. Ja. So Maar ek het nou vir jou 'n vraag. Want sy het ook selfbeeld issues, né? Nee? Ja. Wonder of Lolo kan onderbroeke wikkel.
om weer terug te kom na die voor. Vir die WP ondersteuning. Om weer terug te kom na die vordering. Die voording. Jy is nou weer, ja, sê maar. Dis nou, hoeveel keer is dit nou? 4 keer terug. Ja, 4 keer Met terug. hierdie program. Ja. Ek het ook maar kyk jouself jy word geknak, Ja. want jy ry nie 'n Toyota nie. Ja. Jy Okay. ry Ford. Amarok. Amarok, Ja, nou, ek is in Suid-Afrika, is almal Ford. Jy weet dat ons Almal voor. Dirkas en ek gaan volgende week by Woensdag moet Zimmerman julle kyk. Volkswagen gaan ons die nuwe Amarok launch op InfoStream uit. Live. Jy moet dit nie mis nie. Norbert Zimmerman, Ja. dis 'n familiebesigheid. Het jy geweet die nuwe Amarok word in Suid-Afrika gebou Ja, in die Oos-Kaap. Heeltemal reg. met 'n Ford Uitenaag. en hy het 'n Ford gearbox. En ek Dankie. dink, het hy nie 'n Ford engine ook? Ja, daar's 'n ernstig. Ford onderstel. Ja. So die nuwe Volkswagen Amarok wat nou uitkom is going to come out with the new Amarok is going to come out with a Ford gearbox. Ek lag vir my Dis so Kenny Treater en Celeste Treater. Ja. That's our landlords. Right. Maar hy koop net Toyota. Maar die Toyotas is daar. Ja. Hy 4 Toyotas al staan. En dan my buurman Ford. Dan staan die Ford hier. En die deur is daai kant. Ja. Ek wonder of die nuwe Amarok 'n nuwe naam gaan kry. Soos Pomarok. Amarok. Ja, jy weet omdat hy bietjie Ford en bietjie Ek wil vir jou 'n storie vertel. Ja. Ek wil vir jou 'n storie vertel van nou ons is op die ek het saam met Dousie getoer. Ja. En daai jare 1990s nee, dis 2000. Ek het besluit nee, ek gaan 'n bietjie net ek wil 'n sound-ingenieur wees. Maar jy het met Dousie getoer met sy Toyota bakkie en sy bicycle Hy actually Is die Isuzu? Hy het 'n bakkie gehad met sy toerusting en sy bicycle agterop toe hy begin het. Maar die nommers het al die letters het Het afgevat. Daar staan dan net Isuzu. Isu, ja. En hy het Ouzo gedrink. Maar oei, Bottels vol. wat is dit? Daai waaglike Ja. persdrank. Sambuca. Sambuca, ja, baie dis ja. O ja. Nou toer ons PE. Dis PE. En almal is huis toe en ek en Dirkas nou en Henning en my. Wag nou buite die plek waar ons soek 'n taxi. Maar kom maar. Maar hy ry nie om die sirkels nie. Hy ry oor die sirkel. Hy klink so ou van welkom. Gaan kyk hierdie af. Hy ry oor die sirkel. Maar nie oor die sirkel. Hy ry 140 oor hy sirkels. Ja. Dirkas nou. Ja. Al sy pompie uit, hy gaan. Dan dis my storie, ek sal my lewe nooit vergeet nie. Kaufeee, wie gesels saam? Renay Botha is op die show hierso. Hallo Boetie, ons het al vroeg vanoggend gepraat. Hy sê my ma sê ek is nie lelik nie, ek is net baie spesiaal. Maar miskien het Boetie ook gebraai. Ou Boetie kom maak 'n draai hierso by Nico's Pub and Grill in Olympia. Dan kan jy ons groot vriend Andries chips uithaal. Ja, chips uithaal. En ek het vir Rieke Snell en vir Steve Hofmeyer gelink hierso. So ja, Andries Botha Namibia toer. Dankie Shakie vir ons Nambro caps en hem. Ja. Baie dankie. As ek nou geweet het Andries gaan sy cap dra het ons al drie ons caps. So net lang storie kort, Andries gaan die naweek see toe, Dirkas. Ja. Ja, Saterdag is ek Saterdagmiddag by Eric's Cove. You know how beautiful it is there. It's stunning. Jy gaan dit absoluut I went love. there the other night. Right. Op die pier met die uitloop. It's really beautiful. En aan Sondag is ek by Windpomp 14. Windpomp 14. As jy by die see is, Sondag namiddag, Andries Botha by Windpomp 14, boek julle tafels, go. Jy moet vinnig wees want Windpomp is nou uitgeboek. Ja, maar ek verstaan van die tegniese support van gaan 'n ekstra tafels. Is dit. So die support span wat hier agter is,
Hulle sê hulle gaan ekstra tafels daar hê. So Aha. moenie net sê dis vir jou pel of vir jou chomma sê ja, ek hoor die ouens sê is uitgekom. Gaan net. Yes. Wie hoe groot is dit om daai plek? En as niks so lekker is partykeer om so by 'n tafeltjie te staan en 'n koue te vat. Maar as daar nie plek is, sit op die dam. Ja, sit op die grond, daar's so baie Daar's 'n plek. groot dam. Ja, ja. Vat julle Die Duitsers- dit is nog Die gebeur. Duitsers van die dam gebou het. So groot dam. Dis baie groot dan. So vat jou visstokke saam en dan gaan kuier julle lekker daar by Wimpom 14. Stuur vir ons foto's as jy klaar is. Weet jy kom skitter Duitser sy kop as hy 'n shot gedrink het? Hy wil hê daai gevoel moet in al 4 hoeke ingaan. Ek wil nog eendag vir jou vra oor die storie van slapore en blokkoppe. Ja, blokkoppe is die Duitsers. Nee, ek weet, maar jy moet nou ek wil nog net weet waar kom dit vandaan? Het jy geweet jou oor, nê? Is die ene jou oor. Oor. Ja, Is the only human body part, jou oor. This one, ja, Ja. is the only human body part that never stops growing. Dis hoekom ou mans, gewoonlik mans, 'n groot oor. sulke groot oor het. ja. Basset hounds. Ons kan 'n bietjie oor die biologie van die mens later gesels van Ek kan dit vir julle oor en oor. Dis nou 'n oordentlike storie. Serieus? Ja, oor. Is ons oorgewig? Ons is nog nie oor hierdie storieetjie nie. Ek gaan gou advertensie vat as ons nou weer terug by julle. Ja. Ou resou wat in dinge se En ons is terug wanneer? Ja. Daai is sommer die mooiste woord daai. Wat sê jy? Smul lekker. Smul lekker. Lekker. Dis kan vrede. Kom ons praat 'n bietjie oor Afrikaanse taalkunde. Smul lekker. Dirkas is 'n groot Afrikaanse taalkundige ekspert. Ek hou nie van die Afrikaanse taal. Dit is lekker. Dit is regtig waar woorde Ek sê so altyd, smul ek lekker. praat as ek nou soos interviews is hier nou. Ek praat net so sleg Afrikaans as ek Engels praat. So, maar ek mix alles so. Nee, ek dink ons almal doen, jy weet, maar Uiteen sy bless his soul. Yes. Hy het ons dan sê op 'n interview. Dan sê, ja, ons moet Afrikaans praat, ja. Ja. Ons moet glo in ons taal en alles, want as jy nie suiwer Afrikaans praat, dan is dit nie cool nie. Dis daar. Gooi die bot cool in. ons miskien met 'n keer met ek Smul lekker. Kom ons praat oor Afrikaanse lirieke. Daar's 'n ander ding soos byvoorbeeld as 'n algemene woord. Sjoe, dis al 'n sexy girl uit. Ja, sy Afrikaanse lirieke. Wulpse meisie. Ja. Sy's mooi gevorm. So as jy self Mooi afgewerk. Ja. Daai man is 'n windpomp uit homself gesny. Weet jy net wat? Wat woorde o. Okay, nee, ek ken daai een glad nie. Nee, dis 'n Afrikaanse lirieke. Ja. Liedjies lirieke. Soos byvoorbeeld ek verlang na jou. Ja, jy vir haar Sonja Herald. Ha? Weet jy hoe lief as ek vir daai vrou is nog steeds lief. Ja, Nog fantasties. steeds lief. En Dan het ons, moenie vergeet van Tannie Karika nie. weet jy waar Karika, Karika. en hulle het pragtige toekennings. weet jy waar gekry, Karika Keesenkamp? Ry hulle of loop hy? Wag, hy vlieg deesdae want Ja. Karika Keesenkamp by Kamp Vrede. Een van die dae gaan ons bietjie Maar anyway, daar's lirieke, ons is terug. Afrikaanse lirieke soos gee die hond wind want ek verlang na my ma. Ja, dis interessante goed. Daar's eintlik baie interessante goed. Wat nie altyd sin maak Gee die nie, hond Kaufeee. wind Ja. want ek verlang na my ma. Ja. wat se sang is dit? Gee die hond wind want ek verlang na my ma. Het jy nog nie daai liedjie gehoor nie? Nee. Regtig, I'm being dead serious. Daar is interessant, maar ons het eendag gepraat oor Ja. Afrikaanse lirieke en
toe het ek net vir jou gesê wat my bietjie vasvang is die kwessie van dit klink asof baie van die Suid-Afrikaanse kunstenaars net kan sing, ek het al verloor, ek gaan haar nooit weer kry nie. Ek is besig om dood te gaan of Weet jy wat en wat is dit? Ja. As jy regtig kyk en jy sê the rednecks, maar die country, Right. the country scene in America, and I have a friend now, Craig James. Now he's immigrated there. Oh, they had that But band. Wait, everything were they starts called? there in the church, yes. en dan gaan dit en al die musiek, die besigheid word aan die kerk gedoen, Okay. but there's a click. But the things they write about is maar baie dieselfde as wat die Afrikaner nasie. Ja. Which is cool. Liedjies kry. So it comes out of the heart and the Well, soul of it, that's doesn't that's it? it. Yeah. Waaroor praat ek? Ek praat oor hoe jy werk, hoe jy sukkel by die werk, en jou vrou, en jou Yes. kinders, en jou karre. Dit is so. Ja. Maar toe kom daar 'n ander mannetjie. En aanvanklik het ek hom nie lekker vertrou nie. Ja. Aan my kar toe ek nog series gespeel het. Toe kom 'n ander mannetjie met die naam van Snotkop. Toe draai hy daai woorde en hy maak dit sexy, maar hy maak dit rock lekker. Ja, maar hy het ook so halwe Kaapse rap style in dit ingebring. Julle klop niks teen jou. Ek like dit, ek love dit. Ek hou ook daarvan, maar wat ek sê is hy bring toe daai funk terug Ja. in steede van die traanrigheid. Jy weet, het hy dit teruggebring en toe ewe skielik begin ek die ouetjie kyk en toe ek sy video's begin kyk Yes. en ek luister na die lirieke. And what an amazing person. Yeah, I Ja, know. He's ja. fantastic. Wat te doen. Hy Hy's net so, hy's so pleasant om Ja. te praat. Ja. He's just happy. En hy betrek die publiek by sy video's. Jy weet, ek kry altyd die idee hy uit in die straat afgery en gesê julle kom ons maak 'n video. Dit is maar die gevoel wat ek kry. So ek het vir Snotkop nou ook hierso getag. Jy moet skreeu as daar mense is wat Wessel Mostert sê Hannes Kaufman, jy love seker dad jokes. Wessel, ek moet vir jou ietsie sê. What I love is humor and jokes. It's just a part of my life that wat ek Ja, jy moet lag bietjie weer. ek dink ons is te ernstig. Daar is 'n Ja. boek wat geskryf is Joy, Laughter and Healing. right. Wat presies gaan oor wat julle twee nou oor praat. Is die feit dat lag ons nie te min nie. Jy weet, jy kan praat nie- van jy uit kan jou nie hart te uit veel lag. lag. Ja. Ek gaan nou terwyl ons praat van lag, gaan ek nou weer 'n paar foto's deel met die mense. Daarso is hulle wat ek gekry het. Herman! Daar's hulle. En ons mic is oop, so kyk daai twee lekker skuimkoppies. Lekker kuier. Andries, ek het hulle nou bymekaar gekry sodat jy net sal onthou ons gaan dit nie vergeet nie. Wat het jy goed gedoen? Jy moet maar met jou vrou en met jou bestuur Sekere pelle praat. O, dis nou melkies. Ja. En 'n klop ander. Daar was melkies nou, ja. Ja, daar's hy. So jy's nog nie klaar nie, maar die tyd raak al hoe minder. Dis so boos. Dit was nog gisterand, nee. Ja. Daar's 'n Wynand met 'n pragtige bikini boostuk. So die tydjie raak min. Voel jy nie op 'n stadium so half dat dit Ek kan raak verby. Ek kan vir jou beloof dat ek nie droë oë gaan teruggaan nie. Ja. Ek gaan die 4de April terug. Gaan nie droë oë terug nie. Ek gaan nou Is alright. Ons bring jou net weer terug. It's all good. Ek sal met Herman Oosthuizen praat. Hy het genoeg petrol. Ons kyk hoe werk dit. Oktober hopelik is ek terug. Right. And then it will be a yearly thing. Maart, Oktober. So Ons maar vir jou 'n huis koop. maybe of kan ek en jy nie terug? Almal wil 'n huisie Kan ek nie by. met 'n Duitser terug? Ja, kom ons doen dit. Nee, Ons twee trou Ek dink- binne gemeenskap van goedere. Ja. Julle twee. Okay. seksloos. Absoluut. Ek sal die huwelik volbring. Okay. Dan Dan kyk my pa se predikant. So is ek dan Hannes kan mos- Botha of is jy Andries Kaufman? Ek hou nog van Andries Kaufeee. Andries Kaufman. Hier kom 'n ding. Weet jy wat? Ek dink ek moet die disclaimer speel. Want hier word nou goed gesê wat nie it's not for public consumption. Ek gaan 'n PG rating op ons show sit een van die dae. Okay, so wat ons nou gaan doen, ons gaan gou na die weer kyk en dan gaan ons braai. Ja, dan gaan ons braai. Nee. Goed, Kaffie, terwyl jy dit soek, ek wil net gou hierso een of twee smalls gou wys. F1 Auto Traders, Andries,
as jy 'n karre soek of wil verkoop, skakel vir Andries 0813877029. Daar is dit, julle ouens is baie welkom. Hy sorg ook dat ons altyd koerante hierso het. En nou ja, Kaufeee gaan gou kyk of hy vir ons daar so die weer kan opdis. Right, so we're looking at the weather here at the satellite picture. We see not a lot of clouds coming over the Namibian continent. Ons gaan nie baie reën kry nie. Niksie. Is dit regtig met hierdie sikloon ding? Ja, Does it really affect it? Ja. Because it came from that side. ja. Ja, maar dit But it Beweeg affects oor Namibia. beweeg soos oor ons die dit van die suiderhalf. experts verstaan, suig daai sikloon al die vog uit die Namib-woestyn. En dit is hoekom ons nou met Maar die ouens het gesê dis as die sikloon baie energie agter hom het. Ja. En wat ons ook gesien het, verspoelings in Zambië, verspoelings in Dis Zimbabwe, reg. baie reën in Angola. In hier, it's a different climate. Ja. Yes. Van Suid-Afrika af na hier, dis droër hier, Ek my anders weet. maar wanneer daar net, as dit lyk asof dit so 'n bietjie gaan wees, Okay. ons almal. Ja. Nee, maar Ja. dit is so. Tot die plante, tot die everybody is diere. very thankful for rain. Baie. Dit is 'n droë land. So as jy nou na die satellietfoto kyk, glad nie wolke oor Botswana nie, glad nie wolke oor Namibia nie. And then the Namibian Met Office is saying that the interior is going to be partly cloudy and hot with a couple of thunder showers in the extreme north and also the southeast. Dit is natuurlik weer een van daai koue fronte wat In beweeg. afkom. The coast partly cloudy and cool to mild with a couple of fog patches. Nee, so jy kan dalk 'n bietjie koeler kry op windpomp 14. En dan Vat ons is hy. Vat maar showers warm are dingetjies aan. expected Ek now. kan warm nie, ek kan koud dit actually nie. Let's say. Ek enjoy die hele land, ek enjoy hierdie land. Ek enjoy sy weer. So I think Ja. Want die mense se harte is warm. Omaruru, Omaruru was verskriklik warm hierdie nag. But it doesn't matter. You can't change what God gives. No, Nee, verseker. whether there's weather or whether there's no weather. Whether there's not. Exactly. Alright, so in die noorde van die land 36 grade, in die suide is dit omtrent so 31, 32 grade, windhoek môre 31 grade en dis jou weer vir môre. Ja, daar's hy. Ons sê vir jou sterkte vir die naweek. Mag dit 'n vreugdevolle naweek wees. En ek bedoel vreugdevol in alle opsigte. Ja, dis baie Of lekker. vol Dis- vreugde. Word met oop hande ontvang. Dankie almal. Dankie. Al wat ek kan sê is dankie. En ek gaan heel werk. So right, let's go. Ja, sê. Kaufeee, wie sê Kobai, wie sê nog? Ansie Burger sê drink net nog meer Jägermeister. En dan Tia Skutte sê julle klomp is so skerp soos menorah blades. Ek het nog Sy nou love die show. ek het nou verlief geraak op die Onderwerp. Onderweg, né? Is dit Tussen jou en my. Ja. Lena Onderberg. Lenaberg. Kaufeee, ek wil net sê Tia, ek het gisterdag gepraat want ek het nou eers hierdie jy weet 'n plan gehad vir 'n jaffle braai vandag. Maar ons gaan hom hou. En Tia het toe 'n ding gestuur. Ja. Maar daai jaffle klip goed. En nou wil ek vir julle vra of julle weet wat is die Afrikaans vir jaffle braai. Jaffle. Die Weet julle- Afrikaanse Afrikaans vir Jaffel. vir 'n jaffle. Onthou jy toe ons atletiek jaffles wat jy hardloop maak. het. Daai Dis 'n goeie vraag. wat is die Afrikaans vir jaffle? En Tia het dit vir ons gestuur. Ja. Ons sê maak 'n jaffle is daai dan kry jy nou Ja, twee ja. brode. Ja. Knip hierdie hoeke. Die Afrikaans is 'n knypkoek. Knyp. 'n knypkoek. Tia. 'n knypkoek. Kan jy vir ons jou Ja, knypkoek daar wys? Tia skit het gesê die ware Afrikaanse naam is knypkoek. Knypkoek. Nou die laaste keer wat ek so iets beleef het was toe ek Piet Spies sê dis 'n knypkoek. is 'n knypkoek. Ja. Weet jy dit? Knyp, Ja, koek. knyp. Ei. Knyp soos 'n knyp. Knoop. Nee, knyp. Daar's hy. Wat 'n ei. Knypkoek. 'n Knypkoek. En die laaste keer wat ek 'n knypkoek beleef het was toe ek 'n gultjie gelift het na 'n atletiek byeenkoms agter op my 50.
Mag jy jou skoonmaak knyp koek? Jy kan Kijk, ek het al 'n paar dinge in die donker geknyp. luister. Liewe ouers. Ek dink Okay. ons moet Kobai You've got to call it a Dankie day. Tia sal ons kom kuier op die stadion. Goed. Op hierdie Vrydag van my kant af vlieg my stories uit. Hierdie twee beste, né? Baie dankie. O, geniet die naweek veilig ry. Ja. Veilig ry is 'n lang naweek vir die wat weggaan. Geniet julle trip en wees lief vir mekaar. Okay. Ja. Groetnis. Cheers. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.